Ons het laasweek begin met ons reeks kies die lewe 10 goue reëls vir die lewe en dit gaan oor die 10 gebooie. En dit gaan oor die 10 gebooie. Nou as jy nog nie 'n boekie het nie daar in die voorportaal en by die infotafel is daar boekies. En jy sal sien elke week kry jy 'n kaartjie. So dis so collectors items. Onthou julle op skool het ons ook sulke kaartjies bymekaar gemaak vir verskeie redes. So dis eintlik 'n slim manier om te probeer kry dat jy elke Sondag kerk toe kom en dan as jy bang jy mis een, sien jy, is 'n goeie plan daai. Maar in elk geval elke kaartjie het die volgende gebod op en ons wil kyk na elke gebod in detail. Ons gaan elke keer die gebod kyk in die Ou Testament en dan gaan ons kyk wat sê Jesus, wat sê die Nuwe Testament oor daai gebod? Want ek weet, ek het al baie gehoor wat mense sê, maar ons is nie onder die wet nie en dit is waar, maar is nie 100% waar nie. Dit is heeltemal waar. Niemand kan gered word deur om die wet te onderhou nie en ek wil dit nou baie duidelik sê, die enigste manier hoe ek en jy gered word is deur om die Here Jesus aan te neem. Dis net een weg en dis Jesus. Ek kan nie deur 'n goeie lewe redding kry nie, want ek kan nie goed lewe nie. Maar ek gaan kyk, wie van julle het hierdie week sonde gedoen? Steek gou op die hande. Ok, nou moet ek kyk, wie het nie sy hand opgesteek nie, want dis die jokkers hier tussen ons. Ok, die punt wat ek wil maak is, ek kan nie deur 'n goeie lewe my red nie. Nou, hoekom kyk ons na die 10 gebooie? Want, we are not saved by good works, but for good works. En as ek daai ding kan klik om te verstaan, die Here wil my nie net red en my los nie. Hy wil my red en my van die straat afhaal. Hy wil my red en my 'n lewe gee. Maak dit sin vir julle? En dis waar dit gaan. Matteus 5 vers 17 sê Jesus dit: "Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Nee, ek het gekom om hulle nie ongeldig te maak nie, maar juis dat hulle hulle volle betekenis kan kry." En ek dink ons het laasweek mekaar gesê onbekend maak onbemind. As ek dit nie ken nie, dan gaan ek nie die moeite doen om dit te verstaan nie. En as jy kyk na enige van hierdie gebooie, watter een kan ek oortree? Sou ek 'n baie mooi gelowige gewees as ek moord pleeg? Of as ek steel? Of as ek lieg? Of as ek egbreek pleeg? Nee, so dit is nie 'n kwessie van ek is nie meer. Natuurlik is ek nog steeds, dis deel van my lewe en ek wys dat ek lief is vir God deur om dit te gehoorsaam. En toe Moses die wet gegee het vir die volk in Deuteronomium 30:10, het hy vir hulle gesê: "Ek gee vir julle nou die wette. Ek hou lewe en dood vir julle voor. Ek lê vir julle seën en straf vir julle voor. Julle moet nou kies." En dan moedig Moses hulle aan: "Kies die lewe." En dis wat die Here wil hê ek en jy moet vandag doen. Nou, Jesus het nie die 10 gebooie in gedagte gehad toe hierdie geskryf het nie, maar dis ook van toepassing daar op Johannes 10 vers 10 wat sê 'n dief kom net om te steel en te slag en uit te roei. En dan sê Jesus: "Ek het gekom om vir julle die lewe te gee en dit in oorvloed." En wanneer ek Jesus volg, kies ek 'n pad van gehoorsaamheid. 'n Pad van gehoorsaamheid aan God se woord, 'n pad van gehoorsaamheid aan die Gees van die Here. En deel daarvan is om die Here te eer deur hierdie 10 gebooie. So die Here se hart is om vir my en vir jou te lei in 'n dieper verhouding. Wie van julle het vanoggend 'n begeerte om 'n dieper verhouding met die Here te hê? 'n Dieper en 'n meer intieme verhouding. Ja, dis hoekom ons hier is. As ek nie 'n behoefte gehad het om die Here beter te leer ken nie, sou ek nie elke sonoggend op 'n wintersdag my mooi aangetrek het en my stink me nice aangespuit het en kerk toe gekom het en hier vir julle kom groet het nie. Nee? En vir julle nog, kyk hoe vol is dit vir oggend. Daar's nie plek vir 'n muis nie. Hier's nog 2 sitplekke hier drie op. Verder is ons chock-a-block vol. En wat vir my sê, julle is hier, weet, omdat dit net lekker is om in die winter op te staan. Julle is hier omdat julle 'n behoefte het aan meer van die Here. Amen. En dis hoekom ons hier is. So, ons wil so keuse maak. Ons wil daai pad van gehoorsaamheid kies en dis waar hierdie 10 goue reëls gaan. Die eerste 4 gaan oor 'n verhouding met God en die ander 6 gaan oor 'n verhouding met mense. En dit was tog wat Jesus gesê het. Jesus het gesê in Matteus 22: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en al jou hele verstand." En die tweede een wat hiermee gelyk staan is: "Jy moet jou naaste lief hê soos jouself." En dis presies wat hierdie doen. Nou, ons het mos nou ons dit is my Bybel 'n bietjie verander vir hierdie reeks. Kom ons staan op. Dan praat ons saam en dan sê die 10 goue reëls. Dis een van die maniere hoe ons dit kan onthou deur om dit vas te lê in ons harte. Sê saam met my agter my aan: "Ons God is die enigste ware God. Ek sal nie afgode aanbid nie. Ek sal nie sy naam uitelik gebruik nie. Ek sal elke dag Christus in my lewe verheerlik.
Ek sal my vader en moeder eer. Ek sal alle lewe respekteer. Ek sal my oë, my hande en my hart tuis hou. Ek sal nie vat wat nie aan my behoort nie. Ek sal by en in die waarheid bly. Christus is my grootste begeerte. Amen, amen, jy kan jou sitplek inneem. Nou, ons het laasweek gekyk na die eerste gebod, wys allemaal net vir my eenetjie toe. Een eenetjie, wys vir my eenetjie. Daar is net een God. Die tweede gebod sê, daar is nie twee nie. Sê gou, daar is nie twee nie. Dink jy hierdie eerste twee? Dink jy dit? Die eerste gebod, daar is net? Die tweede een, daar is nie? Daar is die twee nie. Dis makkelijk, kyk daar. Jy het klaar die eerste twee onder die knie. Hulle gaan hand in hand, maar jy het klaar die eerste twee onder die... As ek jou morgenoggend 2:00 wakker bel, dan moet jy vir my sê, daar is net een God, daar is nie? Twee nie, jy leer dit. Nee. Wie kan ek bel morgenoggend 2:00? Nou, oké, okay. Oei, maar dan by die ou, Peer. Okay, so, ons is by gebod nummer 2, daar mag geen afgode, geen beelde in my lewe wees wat ek kan bid nie, en ons kry dit in Exodus 20 vers 3 tot 4, ek het nie, dit gaan eindelijk aan tot vers 6 en 7 nog, maar wat sê, jy mag naast my geen ander gode hê nie, jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water hieronder, onder die aarde is nie, en sê, ons mag nie beelde maak om te aanbid nie. Nou, op een manier, ek moet nou eerlijk wees, ek het nou gedog vir oggend gaan na een bietjie minder mense wees, want ek is misschien skuldig daar nie, wie van julle het een groot gouwe kalf daar by jou huis staan nie aan bid om, ek hoop nie so nie, want dis iets wat ons doen nie, dis nie die westerse samenleving om afgode te aanbid nie, en ek wil volgende bietjie met julle daar ding uitpak, want ons het afgode baie keer in ons leven, maar het lyk anders, as wat het miskien in die ooste lyk. En ons is net so skuldig baie keer daarin, en ons moet kyk daarna, is God werklik my enigste God? En dis waarna ek vir oggend wil praat, want die Here wil nie, ons moet beelde maak nie, maar weet julle wat? Julle geweet, God het beeld gemaak. God, ons mag nie 'n beeld van God maak nie, met julle geweet, hy het gedoen. Julle het geweet. Kijk, ek hoor die antwoord, ek hoor die antwoord. Wat is die antwoord? Hy het ons gemaak na sy beeld. Dit wat hy sê, ons mag nie doen nie, het hy gedoen. En daar is 'n koneksie net daar, en ek wil vanoggend met julle daaroor praat, dat sê, dat God sê, hy maak ons tot sy beeld, en hy sê, ons mag nie beelde maak nie, hou verband, en dis wat ek vanoggend met jou wil bespreek. So, terwyl jou Bybel oopmaak, by Genesis 1 vers 26 tot 28, wat ek saam met jou gaan lees, wil ek eers vir die mense online sê, baie, baie welkom, is heerlik om in jou huis te wees, ek so bly is vanoggend ingeskakel, en ek het vergeet om nou te sê, maar vriende, dat heel party van die geld wat by die bouwfonds ingekom het, van die online mense ingekom. Ons praat nou van Pretoria, ons praat van mense wat in die omgeving bly, wat online inskakel, en so ek wil net vir julle ook baie dankie sê, ek wil dit nou saam met Rian gedoen het, maar ek het vergeet, so dankie. Ok, Genesis 1 vers 26 tot 28, is julle reg vir my. So, toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld, so dat hy kan heers oor die vis in die see, die voels in die lig, die makdiere, die wilde diere, en al die diere wat op die aarde kruip. Nou, pos net gou hier, want hier is die ding wat ek wil hê, moet nie mis nie. God maak ons na sy beeld, as sy verteenwoordiger om wat te doen, dis waar ons volgende gaan praat, om te heers, ons gaan volgende oor praat, dis wat God doen. En hy stel ons om daai taak te doen. Hy sê, jylle gaan my verteenwoordig, jylle gaan my beeld wees, jylle gaan dit op aarde doen. En dit hou verband, hoekom ons nie moet gode hê nie. Behalwe dat dit net ons verhouding met die Here belemmer, hier is die ding, wil ek gou hê, jylle moet, kan ek almal se aandag kry, hou jou vinger in die teks. Die God wat jy aanbid, bepaal die karakter wat jy gaan ontwikkel. As jy die ewige God, die Vader van ons Here Jesus aanbid, en jy soek deur die Heilige Gees God se waarhede in die skrif, dan gaan jy meer word soos hy. Jy dink, maar dit klink nie reg nie, ek gaan vir jou nou wys, dit is so. Maar as ek die God van gierigheid aanbid, dis geld, raai wat gaan ek word? Meer soos daai afgod, meer gierig. Jy kan enige afgod wat ons vandag aanbid, enige iets wat jy in die plek van God in jou leven belangrik ag, wat jou weghou van die Here af, enige iets wat jou weghou van die Here af, is jou afgod. En jy gaan die karakter kry van daai God wat jy aanbid.
En dit gaan hierdie doel van jou belemmer. Ons mag ons nie besmet met afgode nie. Ons gaan verder, vers 27. God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het die mens geskep. Man en vrou het hy hulle geskep. Toe het God geseën en gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk en heers oor die vis in die see, oor die voëls in die lug, oor al die diere wat op die aarde, ook die diere wat op die aarde kry. Nou dis ons teksgedeelte vir vanoggend, ons gaan 'n bietjie stil staan daar om te sê hoekom ons nie afgode mag aanbid nie, hoekom ons nie beelde in ons lewe moet maak nie en dit lyk dalk 'n bietjie anders as om 'n goue kalf te bou daar by jou huis. So, ek dink ek het klaar eintlik die ys gebreek oor wat afgodery is. Ek dink nie jy het twyfel daaroor nie. Hoe aanbid ek dit? Miskien moet ons dit net sê. Paulus maak dit baie duidelik dat daai gode bestaan nie. Okay? As geld my God is, geld neem die karakter aan wat jy het. As ek 'n goeie karakter het en ek het geld in my hand, gaan ek goeie dinge daarmee doen. As ek 'n bose mens is, gaan ek bose dinge daarmee doen. OK? Maar as ek dit aanbid, dan kry ek meer daarvan. Nou dis wat Paulus eintlik sê in 1 Korintiërs 8 vers 4. Ons weet dat daar geen afgod in die hele wêreld is wat iets beteken nie. Met ander woorde, wat sê hy? Hy sê die goed bestaan nie regtig nie. Dis goed wat mense opmaak om te aanbid en ons gaan nou 'n bietjie daarna ook kyk. So, hier's die ding wat ek wil hê moet net nou is, hoe weet ek het 'n afgod? As ek sê gedurig nee vir God en ek sê ja vir dit. Ek sê gedurig. Ek kan nie nou nie, Here, want ek hierdie is nou vir my belangriker. Enigiets in my en in jou lewe wat bo die Here prioriteit geniet, enigsins is 'n afgod in my lewe. En ek moet daai eerlike vraag vir myself vra, is daar afgode volgens in my lewe? Is daar goed wat ek bo die Here stel? Elke keer as die Here vir my iets vra, dan sê ek, Here, ek het hierdie ding wat ek moet doen. Dan weet ons. So, dis goed wat my weghou van die Here af, is goed wat ek voorlewe wat die plek inneem van die Here. Is dit duidelik genoeg? Kan ons aangaan van daar af? So, okay. Ons het nou klaar vir mekaar gesê, ons mag nie beelde maak nie, maar God maak beelde en hy maak wat? Hy maak ons. Hy maak ons. Ons gaan 'n bietjie stil staan daar. So, God maak ons tot sy beeld. Wat beteken dit? En hoekom doen hy dit? So, kom ons pak 'n bietjie daai uit. Jy het jou raamwerk is reg om te skryf. Ons gaan die betekenisse daarvan neerskryf. En ek hoop vanoggend kan ek vir jou aanmoedig dat jy verstaan hoe die Here na jou kyk. Hoe die Here na jou kyk. Wat hy sien as hy na jou kyk. En hoekom ek en jy ons nie moet besmet met watter vorm van afgodery ook al nie. Is jy reg daarvoor? Kom ons doen dit. Nommer 1. Ons is in God se beeld gemaak. Wat beteken dit? Wel, dit beteken ons verteenwoordig God hier op aarde. Dis 'n maklike een, stem julle saam, dit het ons uit Genesis uitgehaal. Maar dit kom saam met 'n taak. En dit beteken, dis nie net iets wat ons is nie, dis iets waarvoor ons gemaak is. Ons is gemaak vir 'n verteenwoordigingstaak. En die vraag wat ek jou volgende wil vra is jy besig om God te verteenwoordig in jou huis, by jou werk, by jou skool, by jou universiteit, waar jy is, is jy besig om God se wil, God se lewe aktief uit te leef daar? Dis die vraag wat jy moet vra. En wanneer daar afgode in my lewe is, dan besmet dit my lewe en ek kry nie daai taak uitgevoer nie. Genesis 1 vers 26a. Toe het God gesê, kom ons maak die mens as ons. Julle onthou hoe werk dit, as ek ophou gaan julle aan. Kom ons maak die mens na ons. Ons beeld. Oké, okay, julle het dit. So ons is God se verteenwoordiger hier op aarde, ons verteenwoordig die Here. Dit beteken 'n paar goed. 2 Korintiërs 5 vers 20 sê weer we are therefore Christ's ambassadors. Dit beteken, dis nie net as iemand na my kyk, het jy al die ding gehoor aardkie na sy vaartjie. Die appeltjie val nie ver van die boom af nie. Jy sê dit wanneer 'n kind optree soos sy pa of lyk soos sy pa, wanneer jy die ou foto's kyk en sê my jene Santi, kyk nou net hier. Jou kleinkind lyk dan net soos jy toe jy 'n kind was, né? Nee, dan sal ons nou iets soos dit sê. Maar hierdie is meer. Met ander woorde, ek kyk na jou kind en ek sê, "Ah, jou kind lyk amper soos jy." Ja, ek kan sien dis. Hierdie is meer as dit. Hierdie is 'n aanstelling wat ek en jy het. Dis 'n amp wat ons het. Dis half en half, daar's 'n afvaardiging.
Ek sit 'n chub op jou boek en ek sê, jy gaan elders, jy moet my verteenwoordig. Maak dit sin? Dis nie net ek lyk na iemand nie, ek moet iemand gaan verteenwoordig. Ek moet God verteenwoordig waar ek is. Dit beteken hoe ek leef maak saak. Stem julle saam? Hoe ek optree, maar dit wat ek sê, dit wat ek doen, dis hoekom die 10 gebooie daar is. Juist om vir my te sê, jy behoort te wees nie, jy is dit. Maar wat wys ek en jy? Hoe lyk dit? En dis hoekom die Here wil hê ek en jy moet versigtig wees hoe ons lewe. So, kom ek begin net gou-gou. Wat het met die ou Johan gebeur? Ek hoor hy se oorlede, hy's afgesterf. Julle het daai deel, né? Hy's dood. Wat dit beteken is toe ek die Here Jesus aangeneem het, het ek my rug gedraai op my ou lewe, né? So ek verwerp dit, ek ontken dit, ek verloon myself. Dis wat dit beteken. Nou, wanneer ek dit doen, dan kan ek die pad begin stap om nie myself die hele tyd op die voorgrond te sit nie. Ken julle sulke mense wat hulle blaas altyd hulle eie bassein? As jy daar is, hulle vertel altyd van hoe goed hulle is en wat hulle altyd doen en alles. Nou, dit was wie ek was. Nou het verander. Nou vertel ek hoe goed God is en hoe goed Jesus Christus is en wat hy in my lewe kom doen het. Galasiërs 2:20. Dis nie meer ek wat lewe nie. Die ek is dood. Daar mag niks meer net oor wees nie. Dis nou Christus wat in my lewe. So ek verteenwoordig die Here Jesus hier op aarde. Ek is Christus se ambassadeur. Dis 'n amp wat ek het. Dis nie 'n aardjie val of aardjie na sy vaartjie of die appeltjie ver. Dis nie soos net ek staan passief nie. Hier is 'n aktiewe ding. Ek verteenwoordig Jesus. En ek en jy moet baie, die Engels is mindful wees wanneer ek by my werk is, wanneer ek by die huis is, wanneer ek by die skool is, wanneer ek in die straat is, dat wanneer mense my sien om te verstaan, ek verteenwoordig iets. Ek verteenwoordig iemand. Ek verteenwoordig die Here Jesus. So, geen afgode, want dit besmet jou. Dit rokkel jou verhouding met die Here af. Dit juist wat jy moet word, meer van, wat ons nou nog gaan kyk, gaan nie gebeur nie, want ek word meer na iets anders. Ek maak 'n God, julle moet dit lees in die Ou Testament, waar die profete die volk aankla. Julle gaan nie, julle vat 'n stuk hout. Julle sny 'n beeld daaruit. Julle spandeer baie moeite om dit mooi te maak. Julle vat julle vrouens se goud en silwer en julle maak die gedrog mooi, né? Nee? En dan sleep julle hom uit. Julle maak 'n vuur, julle bring 'n offer vir hom en dan moet julle hom weer terugsmeer anders dan gaan die son die ding stik en brand. Dis die gode wat julle aanbid. Nou dis snaaks. Dis baie komies as die profete dit beskryf. Maar as ek en jy dink die goed wat ons bo God stel in ons lewe is presies dit. Dis presies dit. Dis goed wat wegval en dis goed wat ons afrokkel van die Here af. Maar nou is die vraag: as mense 5 goed moet neerskryf van wat ek verteenwoordig, wanneer ek hulle gaan vra, jy vra by my werk, ek vra by jou werk, jy vra by my huis, gaan sê, nee, hierdie ou, hy jaag net geld. Hy jaag net geld, is al wat hy doen. Wie se naam is op my? Wie se naam is op my geskryf? As mense met my te doen het, omdat ons verteenwoordig die Here Jesus, weet die mense dit? Of, want sien, die grootste getuienis wat mense van ons het, is eintlik dit wat gaan uitwys. Sien hulle dat ek Jesus verteenwoordig? Of verteenwoordig ek iets anders daar buite? En dis 'n belangrike vraag wat ek en jy moet vra. Dit is, ek en jy het 'n groot verantwoordelikheid. Hier is 'n groot verantwoordelikheid. En kom ek sê vir jou, kom dit 'n groot verantwoordelikheid is, want siele hang hier van af. Ek wil nou eintlik die vraag gevra het, wie sit vanoggend hier en weet jy is soos in totaal en al verlore, jy is ongered en jy is heeltemal op pad hel toe, en nou, ek sou gevra het, jy weet, jy moet opstaan. Nou, as so 'n persoon sou opstaan, sou hulle nie minderheid gewees het. Stem julle saam. Ek aanvaar die meeste van julle wat hier sit is gered. Kan iemand amen sê daarop? OK. Waar is al die verlore mense? Hulle is al buite, waar ek en jy Christus moet uitleef. En as ek en jy dit nie doen nie, is hulle in die moeilikheid. En dis kom dit so belangrik. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die Here Jesus, maar ons het ook 'n verantwoordelikheid teenoor die mense wat daar buite is. Ok, so wat sien mense in my? Wat se beeld straal ek uit? Daai vraag moet ek vir myself vra. As ek daai vraag kan antwoord, kan ons aangaan na die tweede een. So die eerste een is, wat doen ons? Ons verteenwoordig. God maak ons na sy beeld. Hy stel ons aan as sy verteenwoordiger. Maar daar's 'n tweede ding wat hy doen, wat die hele beeldskap uitbeeld. En dit is, ons is na God se beeld gemaak. Hy maak ons om te heers oor die aarde. Hy maak ons om te heers oor die aarde. So ons het 'n tweede taak. Dis 'n heersers taak. Weereens, as daar afgode in my lewe is, as geld my god is,
dan gaan ek heers uit sy karakter. Ek moet dit nie eers 'n sy maak nie, want nou klink dit of dit 'n persoon is. Maar wanneer geld my God is, dan gaan ek nie omgee wat ek aan mense doen om meer van dit te kry nie. Wat ook al my God is, ek weet nie wat dit kan wees in jou lewe nie, jy moet daai vraag antwoord, maar wat dit ook al is, gaan maak dat ek op daai manier heers, want ek heers dan in, want God het ons klaargemaak om te verteenwoordig, klaargemaak om te heers, dit kom spontaan, jy gaan waar jy is, heers ons klaar, maar hoe ek heers, bepaal oor wie in my hart is. En as Jesus nie in my hart is nie, dan is ek rarig goor heerser. Genesis 1:26b, so dat hy, onthou ons is na sy beeld gemaak, as sy verteenwoordiger, so dat hy kan heers oor die vis, die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere, en al die diere wat op die aarde kry. So wat beteken dit dat ons na God se beeld gemaak is? Wel, ons het klaar gemaak gesê, ons verteenwoordig hom, tweedens ons heers namens hom. Nou, dis nie 'n geheim dat ons baie anders as diere is nie. Ons het nie 'n spesiale afdeling hier in die kerk, wat ons sê, hoor julle hondjies wat so slim is, kan julle saambring en hulle kan dalk, geniet hulle iets uit die diens uit nie, ons weet hulle kan nie verstaan nie, al denk jy jou diertjie is so slim, ek gaan net sê, as ek gaan sê staan en staan, as ek sê sit, dan gaan hulle sit, dis omtrent hoe ver het gaan, verder kan hulle niks doen nie, so ons is anders as die dier, ons weet het, en om die waarheid te sê, David bewonder dieselfde gedagte, hy kyk na die skepping, en hy kyk na homself, en hy besef net, en hoor die, verskoon toch, ons is evangelies, nee, dat jy, as jy wonder wat se type kerk ons is evangelies van aard, dit beteken ons wil hê mense moet by Jesus uitkom, amen, ok, so dis wat ons graag wil doen, nou, deel van ons lering is om te sê, alle mense is verrot en verlore, Romeine sê dit, ons gaan nou 'n bietjie meer daarover praat, alle mense is by default setting verlore en op pad hel toe, dit het ons al vir mekaar gesê, nou ok, dit gesê, is daar iets wonderlik aan die mens, dit is iets wonderlik in die mens, en David skryf in Psalm 8:5-6, en volg my net hier, en raak saam met my opgewonde, en 'n klein bykie liries, want David raak liries, as hy kyk na die mens, hy kyk na die mens, hy kyk na hom en sê, kyk na die mense om jou, dis redelik, dis iets anders, nee? As jy sê, as jy vat, hoeveel ons anders is die dieres, en hy sê, wat is die mens dan, dat hy aan hom dink, die mensekind, dat hy na hom omsien, hy het hom, net 'n bykie minder as a, jy is net 'n bietjie, net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese. Dis hoe God jou gemaak het. Sê bietjie, wow. Dis hoe God jou gemaak het. Net 'n bietjie minder as 'n hemelse wese. Dis nie ek wat dit sê nie, dis David wat dit sê. En hy het jou met kroon, hy het jou met aansien en eer, het hy jou gekroon. Weet jy wat die indruk wat ek kry, is God het 'n hoë ding, dis mos dink, nee, oor die mens. Ons kyk baie keer, ons is mos nie so beïndruk met mekaar nie. Nee, ek is nie so beïndruk met jou nie. Kyk, daar's een mens met wie ek baie beïndruk is. Dis nou met myself, ek bedoel, ek praat nou namens julle ook, is dit nie so nie. Kyk, daar's een mens wat, jy moet hom verkeerd bewys, en dis jyself. Jy weet, as jy hom nie verkeerd bewys het nie, is hy reg. Alle mense is verkeerd tot hulle self reg bewys het. Dis net 'n grapje, nee, maar dis maar baie keer hoe ons dink. Maar kom ons dink net gou hier oor, hoe die Here na my en jou kyk. Wie van julle is skilder, of is kunstig, doen, maak goed? En niemand nie, daar is enetjie, is hy nog? So, ons is 'n klomp, is dit linkerbreins of rechterbreins, ons is nie kreatieve mense nie. Maar daar is nog ene, wonderlik. Het jy al iets gedoen en jy staan terug en jy dink, dis nogal mooi, dit is iets. Dis hoe God oor jou voel. Dis wanneer God na jou kyk, en hy sê, dis, ek het goeie werk gedoen, ek het goeie werk gemaakt, kyk jy so. En as jy daai ding van jouself kan sien, dan kan jy jouself mos nie besmet met afgoderij nie. Hoe kan jy na iets baie laar as jy toe gaan en sê, hoe, nou gaan ek jou aanbid, jy is wonderlik, nou ons doen dit nie so nie, maar toch doen ons dit so. Ons moet ons na God toe gaan, hy is ons skepper, en hy is so lief vir ons. So ons verteenwoordig God, en ons moet heers hier so. Nou, as ek dit anders kan stel, in Engels, God's proxy, dit beteken, ons is 'n gevolmagtigde, nou dit kom met 'n waarskuwing. Chris, ek wens ek ry dit reg, so Chris ry met die kerk se bak hier rond. Wat vir my wonderlik is, nee, hy ry met die kerkbakkie rond, nie 'n probleem daarmee nie. Maar die probleem is die bakkie, ek is die kerk se gevolmagtigde.
So nou moet ek die lisensies en goeders uitneem. Dis aaklig. Ek wil hê hy moet die praksie wees dat hy daai werk kan doen. Maar kom ons sou sê hy word die praksie, die gevolmagtigde vir die bakkie van die kerk. Beteken dit hy kan die bakkie ry soos hy wil? Nee, hoekom? Want hy verteenwoordig die kerk en hy heers oor die kerk se goed binne daai raamwerk dat hy die kerk se besittings namens die kerk bestuur. Maak dit sin vir julle? Net so die van julle wat toegang het tot ander bronne, as ek 'n gevolmagtigde is oor iets, beteken dit nie dis myne en ek kan doen daarmee wat ek wil nie. Ek moet doen wat my opper bestuurder daarmee sou doen of die maatskappy daarmee sou doen. En in hierdie geval gee die Here vir ons volmag oor hierdie aarde. Maar dit beteken nie ons kan doen wat ons wil nie. Ons moet doen wat God wil hê ons moet doen. Nou kyk, ek het nou gedink ek wil dit anders illustreer. 'N Paar jaar terug was daar 'n dametjie in die kerk in Desember maand toe vra haar, ek weet nie ryk vriende wie dit was vanaand nie, maar die ryk mense gaan vra toe vir haar, ek het 'n huis in Kaapstad en jy moet hom vir my oppas. Gewoonlik wat hierdie mense doen is hulle verhuur hulle plekke uit teen baie duisende rande. Maar sy kry toe vir 3 weke in Desember kans terwyl hulle elders oor see is, kans om hierdie grand huis op te pas. Nou, deel van dit was sy toegang tot die kos, die wifi en die swembad. Ek bedoel, dis al wat jy nodig het in Desember. Stem julle saam? Die kos, die wifi en die swembad. Maar daar kom 'n paar verantwoordelikhede saam. Dit sy moes die honde kos gee. Nee, en sy moes vir die tuindienste oopmaak en sy moes vir Tykelaat oopmaak wat dan ryk mense blykbaar elke dag kom Tykelaat daar want sy moes die hele tyd daar wees vir Tykelaat om die pakkies te ontvang. Ek weet nie of sy dit mag oopgemaak het en gebruik het nie, maar in elk geval. So dit is 'n goeie reëling, stem julle saam. Verstaan julle die idee van 'n gevolmagtigde? Ek bly in die huis. Ek lewe in die huis asof dit my huis is, maar dit is nie my huis nie. Ek moet verantwoording doen daarvoor. Net so moet ek en jy verstaan. Ek en jy verteenwoordig nie net die Here nie, maar ons heers oor hierdie aarde. Ons is ook Jesus se verteenwoordiger. En ons het dit met die eerste een gesê, ons verteenwoordig hom, maar nou, omdat ons anders is as die diere, omdat daar heeltemal iets anders is in ons as in die diere, is ons ook verantwoordbaar. En almal van ons, elke een van ons gaan voor die oordeelstroon van God te staan kom om te sê wat het ons gedoen met daai verantwoordelikheid? Hoe het ons geheers? Nou okay, net om die punt van die diere verder te illustreer. Die slimste chimpansees het 'n IQ van 25. Mense is tussen 70 en 130. Dis nou wat ek opgelees het. Jy geweet jy kan 'n chimpansee leer om skaak te speel. Wie van julle kan nie skaak speel nie? Okay, daar's die IQ's nou uitgewerk. Rian, dit was net 'n grappie. Ek het gelukkig gesien wie jy die hande opgesteek het. Okay, so jy kan 'n sjimpansee maar net leer om die skuwe te maak. Hy kan die strategie uitwerk nie, maar hy kan die skuwe reg doen. Nou okay, hoekom sê ek dit vir julle? Die ding wat die sjimpansee wat die slimste dier is daar buite kan nie kan doen nie, is hy kan nie 'n ander sjimpansee leer skaak speel nie. Hy kan nie oordrag doen nie. Nou ek en Kenneth het nou lekker hieroor gepraat. Ek en jy moet elke dag gereed leef asof Jesus vandag kom. Maar ons moet strategies leef asof Jesus nie in ons leeftyd gaan kom nie. Wat bedoel ek daarmee? Ek en jy moet gereed wees in die verwagting hê dat Jesus vandag gaan kom, maar ek en jy moet diepte bou sodat die volgende generasie Jesus kan leer by ons. Ek en jy moet vandag belê in daai kinders daar buite kan sodat hulle by Jesus kan uitkom, sodat as Jesus nie kom in die volgende leeftyd nie, dat hulle klaar die fondasie het om die volgende generasie te leer. En daartussen, tussen daai twee het ons 'n balans om voluit vir die Here te lewe, om te sê die Here gaan terugkom en hy gaan dalk vandag terugkom. Maar as hy nie vandag terugkom nie, moet ons leef dat 100 jaar van nou af, dat dit wat ek en jy vandag gedoen het, saak maak. Ons moet heers met die gedagte ons doen is vir die Here Jesus. Amen. Amen. So, ons het daarom hierdie verantwoordelikheid om te verteenwoordig en om te heers, maar ons het 'n groot probleem en dit is sonde. Sonde het ons kom reuneer. Sonde het gemaak dat ek en jy sukkel om 'n verhouding te bou met God. Sonde het kom maak dat ek en jy wegskram, soos
soos Adam, weg gaan kruip vir die Here. Eva, soos Adam, Here, dit was nie ek nie, maar was sy, dat ons ander beskuldig, en dat ons die heeltyd wegskram van verantwoordelikhede. Sonde doen dit, selfs in kinders van die Here se lewe. Dit kan wees dat jy op hierdie oomblik, waar jy sit, vasgevang is in sonde, en jy probeer dit net uitblok en nie daaroor dink nie, en die Here roep jou terug, en hy roep jou terug, maar net soos Adam is jy besig om weg te kruip. Twee verse wat ek met jou kan deel, Romeine 3 vers 23, wat ons al baie keer hier gelees het, almal het gesondig, dit sluit my en jou in, en wat doen dit? Dit laat ons ontbreek van Godse heerlikheid. En nie net dit nie, Romeine 6 vers 23 sê, die loon wat die sonde gee is die dood, nie net die ewige dood nie, maar dit bring dood in die lewe in, wanneer ek volhard in my sonde, wat doen dit? Dit breek my lewe af, dit breek my huwelik af, dit breek my verhoudings af, dit maak my seer, dit verkort my lewe, dit verkort die mense om my se lewens, en intussen kruip ek weg vir die Here. En daarom moet ek en jy weet, en nou wil ek ernstig met jou gesels, ek wil ernstig, kan ek gou almal so oor kyk, ek weet nie waar jy staan met die Here nie, maar as jy nie gered is nie, dan pleit ek vandag by jou, dat jy die Here Jesus aanneem. En jy weet, want jy weet in jou hart of jy die Here al aangeneem, jy weet of jy vir die Here leef, jy weet waar jy is, ek kom pleit vanoggend by jou, as jy nog nie die Here Jesus aangeneem het nie, doen dit vandag. My default position is een van verlorenheid. Dit is my standaard plek waar uit ek gebore word. Iewers, almal van ons harte hinker na God. Maar die probleem is, omdat ons harte soveel bedrog is van geboorte af, vul ek het met allerhande ander goed. Ek vul het met afgode. En daarom is het nodig dat ek en jy moet breek met die ou lewe en die Here Jesus moet aangryp. So dat ons om kan verteenwoordig, so dat ons kan heers, soos wat God het bedoel het. Amen? Ok, laaste ene, ken of jylle kan regkry om voorin toe te kom. Ons is in God se beeld gemaakt, ons word meer en meer, soos, ja, soos na die beeld van Jesus. Het is nogal interessant, as jy gaan soek, hoeveel keer kom die gedagte van beelde voor, waar God sê, beelde, sê, dit is eintlik baie. So, ons het nie net die taak om te verteenwoordig en om te heers nie, maar ons het ook 'n opdrag om te transformeer. Ons lewens moet verander. Dis nie 'n statiese ding nie. Ek hoop, jy is nou nader aan die Here Jesus as 10 jaar terug. Ek hoop regtig so. So, 2 Korintiërs 3 vers 18 sê, ons word al meer verander om na die... Denk julle, Paulus gebruik per ongeluk die woord beeld. Nee, dis doelbewus. Ek en jy moet meer en meer lyk na die beeld van... Jesus, nee? Ok, Kolossense 3 vers 10 sê, leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy skepper. En dis wat Jesus in my en jou lewe wil kom doen, vandag, soos ek in jy hier sit, hy wil daai ding kom herstel in ons, dat ons rarig God kan verteenwoordig by ons werk, dat ons rarig kan heers, en hy wil ons rarig Godse kinders maak, hy wil ons rarig in Godse beeld herstel, hy wil alles wat die sonde kom stikkend maak het, omdat ons is gemaakt na Godse beeld, sonde het kom afbreek, Jesus wil kom herstel, en net Jesus kan dit doen, maar ek en jy moet 'n finale oorgave maak, ek en jy moet daai keuse maak, wanneer ek en jy daai keuse maak, en hiermee gaan ek afsluit, wanneer ek en jy daai keuse maak om te sê, Here, ek strewe na u beeld en nie meer na my eie beeld nie, nie afgode nie, het dit 'n radikale effek op my verhouding met God. Dit het 'n radikale effek op my verhouding met mense. Dit het 'n radikale effek op my huwelik. Dit het 'n effek op my gesin en dit het 'n effek op my, dit op elke facet van my lewe loop ek 'n nuwe pad. En dit is hoekom ons hierdie 10 goue reëls het, wat Moses sê, ons moet die lewe kies. En dis wat ons vanoggend gaan doen. Nou ok, ek sluit af. Ons gesê daar is nie twee nie.